Sê toe word hierdie disippels apostels genoem. Nou wil die manne aangestel wees as apostel. Jy moet woord toe gaan. 'n Mens word nie gesalf vir 'n apostel nie. Jy's 'n apostel as jy 'n disipel is van Jesus Christus. Die Bybel sê en hulle was apostels genoem. So ek is lang aan ene, maar my werk wat die Here my gegee het. Ek is die lerende ouderling. Ek is die lerende ouderling. Ek sê baie vir die makke, die kinders van die Here, die liggaam, die lede van die liggaam wat saam met my in die liggaam van Christus dien. Dan sê ek vir hulle, as julle toch groet eers die pastore, dan groet julle vir my. Prys die Here, want ek is net 'n ouderling. Ek is die lerende ouderling in die gemeente. En die ouderlinge wat die manne moet hande oplê, laat hulle kan gesond word, word die eers weer ingenoem, geroep. Ek het nou die dag die ouderling gevra daar by ons, ouderlinge, het jy nog salf? Draai jy nog salf? Toe sê hy, nee leraar, hoekom nie? Want hy word nie meer ingeroep om vir die siekes te kom bid. Amen. As die kliniekie kan help, as die pille nie kan help, prys die Here, maar die ouderlinge wegbly. Amen. Hoekom is die liggaam van so snel? Lyk my nie goed van ons. Prys die Here. Ons weet mos, die pille het mos nou al ons kos hou. Is jy honger? Breakfast moet daar geëet word vanaf. Middag moet daar geëet word. 3 maal 'n dag staan en sê hy pakkie. Vanaand is ons gehele middag geëet word. Prys die Here. Hy is die mengsel in die kos. En jy moet daar wees. Nou ek is nie uitgesluit die mens, ek sluit my in. Weet ek praat nou die dag met 'n juffrou gelus, hy het altyd soet jy nie. Ding gewees met 'n man dokter toe gaan. En ek sê vir hom, "Ai man van die Here, jy weet ek sê vir die kinders van die Here. Ek is mos 'n man daar nie eintlik meer. Ek is nie meer hier onder die bakkie nie. Ek is jou spaarmiddel wat bo die bakkie ry. Hulle gebruik my net as hulle my nodig het. Verder hoor jy die man as aan die brand, die man vlam. En as jy jou spaarmiddel nodig gekry word, dan sit hulle hom op en dit hy op. Ek sê vir hom, "Man, baie daar se been in die lug. Dan moet ek boeiers drink en pille." Hy kyk my so en sê, "Ja, ek sien hierdie gemors is ook besig om met my te begin." Prys die Here. So moet nie sê, ek kom sê vir die sleg oor die pille nie. Ek drink ook pille. Halleluja. Ek wil met u na die nagmaal toe gaan sê vir my, dierbaar is, ek gaan moeite doen om u te vra. As hier mense wat nog nooit voorheen nagmaal geëet het nie. Ek praat van in die nag. As ek so sê, dan praat ek van die nag. Jy kan maar opsteek. Weet jy hoekom vra ek? Nie om vir u in die oor te sit nie. Maar dan weet ek moet vanaand vir u die nagmaal oopmaak. Verstaan nie, jy kan net so maak. Dan kan jy hem afsit. As het 'n kindjie se hand, ja, daar is dit. Kyk, kindjie daar. Is daar nog? Wat nog in die nagmaal op in die nag eet het, die wat nou op 'n ander manier miskien in die dag geëet het, maar het nog nie in die nag geëet nie. Jy kan dit vir my so aandui hier. Want as u nog nie dit gedoen het, moet ek vir u vanaand probeer oortuig. Deur die woord van die Here, nie 'n kerk se geleesstelling en instel, maar deur die woord van die Here vir u oortuig of probeer oortuig dat dit is nie op 'n onwaardige manier nie. Nou hier was 'n paar hande gewees, dit laat my geen keuse nie. U gaan vanaand laat nagmaal eet. Ek wil ook so 'n bietjie hê, want ek sou hier staan. Ek wil vanaand vir u 2 gebeurtenisse voorhou. Ek wil begin in die Ou Testament. Daar in Exodus hoofstuk 12 vers 12. Hoofstuk Exodus 12 vers 12 wil ek van met u begin lees.
het vanaand baie, ek hoop u die Bybel saamgebring. As ek sê 'n Bybel, dan bedoel ek, luister my, as ek sê ek hoop u die Bybel saamgebring, dan bedoel ek die ou vertaling. As jy iemand wat 'n nuwe vertaling het, ons kan hom gou vir u 'n ou vertaling gee. Dat u tog met vanaand die Bybel lees. Die oorspronklike woord van God, sê die Bybel wat deur die profete geprofeteer is. Nie hierdie een wat gemaak is deur die wysheid van mense wat God dwaasheid ag. Die Bybel sê God het die wysheid van die mens ag hy dwaasheid. Die wyse manne wat geloop sit het, toe skryf hulle 'n nuwe boek. Toe noem hulle hom ook Bybel. As jy nie iemand wat 'n nuwe vertaling het nie, dan noem hom 'n nuwe vertaling. 83. Ek wil net gou vir jy een dingetje gewys het. Dat jy self sien, dit is nie die Bybel nie. Die Sien iemand 83 wat 'n nuwe vertaling. vertaling het nie. Die 83 vertaling. Ja, die 83 vertaling. Sien iemand wat so 'n boek het hier. Sien 'n Bybel is 'n boek. Is dit ene daar? Suster Samantha? Ou vertaling. Bybel. Jy moet sê Bybel. Nie sê ou vertaling, jy sê Bybel. Prys die Here. Hey. Ek wil van ek kan van die hele paar dinge wys waar die boek in stryd is met die evangelie van Christus. En ons as kinders van die Here, weet jy wat sê die Here? Hy sê as iemand iets wil weet, laat hom bid. Nou ons wil nie meer bid nie, ons soek 'n maklike boek. En omdat ons 'n maklike boek soek, het hulle die duiwel besluit, right, nou sal ek vir julle 'n maklike ding gee, maar ek sal hom verdraai van die waarheid af. Hey. As jy toch ene het, miskien lewe morgenoggend. Dan kom sê jy hom vir morgenoggend, dan bring jy hom van die huis af saam. Dan bring jy hom morgenoggend, ek wil net vir jou een dingetje gou wys. Dat jy kan weet, ek praat nie van 'n kerkse voetie. Ek wil hê jy moet die volle waarheid moet hê. Nou kom ek gaan nagmaal toe. Kom ek lees saam met 1 Eksodus hoofstuk 12 vers 12. Hy sê, want ek sal in hierdie nag deur Egipte land trek en al die eersgeborenes in Egipte tref, van mense sowel as van diere. En ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte. Ek, die Here. Halleluja. Weet jy wat vir my voel mooi is van hierdie gedeelte? As hier het 'n werk plaasgevind. Hier het 'n werk plaasgevind. Jy weet God sê vir Moses, hy gee vir hom opdrag. Hy sê prys die Here, laat elkeen in hierdie nag, halleluja, laat hulle hierdie dag 'n lam slag en laat hulle die bloed aan die deurposte smeer. Prys die Here. Hy sê en om middernag sal ek van deur tot deur gaan en elke deur wat nie met die bloed bestryk is nie, daar die eersgeborene gaan sterwe. Jy weet hoe God het daar die nag doen, prys die Here, toe is dit die verlossing van Israel. Ek dink hy die paddas daar gebring, hy die steekvliee gebring, die muskiete, hy die water in bloed verander, maar dit het nie gehelp nie. Maar hy sê, vandag gaan ek 'n ding in Egipte doen. Hey. Laat my volk losmaak. Kyk, speeltyd is verby. Ek gaan my volk vandag losmaak. Hy sê, om middernag sal ek deur Egipte laat trek. Halleluja, prys die Here. Ek sal deur Egipte laat trek en al die eersgeborenes uit Egipte. In Egipte tref van mense sowel as diere. En ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte. Weet jy hoekom lees ek vir hierdie gedeelte? Daar die aand toe sit die groot God. Ons noem hom Jehovah. Dis sy persoonlike naam. Halleluja.
nag sê die Bybel, toe hy sien maar niks help nie. Toe sê hy, vanaand sal ek self deur Egypte land trek. En vanaand sal ek my volk losmaak. Weet jy maak seker daar die aand. Die ander dag môre toe Farao sê, sy ou eersgeborene daar wil gaan besoek, toe kom hulle van vooraf, toe sê hulle, koning, jou seun lê dood. Die Bybel sê daar die môre, en toe huil die vrouens, laat hulle sy gebeen is gehoor, tot in Rama. Want God het 'n ding gedoen. God het in sy alle mag, het hy sy volk losgeruk uit die Egypte. Jy weet daar die môre toe die koning in rou bedryf, en terwyl hy daar uitstap, toe sê hy vir Moses, vat jou volk en trek. Jou God het aan my 'n ding gedoen. Here, baie dankie. Prys die Here. Wat jou vanaand sê, liewe vriend, weet jy, 'n mens kan speel met alles, maar jy kan nie met God speel nie. Yes. Halleluja. Hy is 'n gedigte God. En hy verlos daai amp van Israel uit die hand van die Egyptenaar. Hy maak hom vry en lê hom uit die slawehuis uit. Dat is die Here jou God wat jou uit die slawehuis uitgelei het. Hy lei daar aan sy volk uit, hy doen 'n groot werk. En weet jy wanneer doen hy dit? Hy doen dit in die nag. Verlos hy die volk. En weet jy wat kom sê? Prys die Here, Exodus hoofstuk 12, vers 24. Onderhou dan hierdie saak as 'n insetting vir jou en jou kleinkinders tot in ewigheid. Moenie die nag vergeet nie. Maak dit 'n ewige insetting. Jy en jou kinders. Leer dit aan jou kinders, dra dit oor. Dit is 'n nag wat God 'n groot werk gedoen het. En weet jy, as jy verder lees, prys die Here. En jy lees vers 42. Dit is 'n nag om plegtig onderhou te word tot eer van die Here. Dit moet 'n nag wees wat die Jode moes onderhou, want God het hulle uit Egypte land uitgelei. Dit is 'n nag om plegtig onderhou te word tot eer van die Here, omdat hy hulle uit Egypte land uitgelei het. Hey, luister nie die dag nie, sê, dit is die nag van die Here. Halleluja. Dit is die nag van die Here om plegtig onderhou te word by al die kinders van Israel in hulle geslagte. Halleluja. Jy weet, as jy vandag nog in Israel kom, dan vier die Jode nog die Pascha. Die Pasram wat geslag word. Jy weet, ons het moslim so geword. Dat gaan nou uitlaat. Suster Titi. Amen. Weet jy wanneer het nou die Paasfees is? En die Paaslam moet geslag word, dan koop ons vis. Hey. Here, baie dankie. Jy weet, ek kom nou die dag. Is ook nie nou die dag, ek seker dat so 2-3 jaar terug. Kom ek in 'n Samsoer winkel hierdie. Ek sê my sal Samsoer. Maar hulle het mos die Mohammedaanse geloof. Die moslims. En hulle is mos teen die Here Jesus Christus, want hulle dien vir Allah, wat ons ook dien, God die Vader. Maar wanneer ons by Jesus kom, dat hulle vir Mohammed. En hulle erken nie Jesus Christus as die seun van God nie. En hulle het vir Mohammed. Maar nou hulle die Ou Testament. Want onthou hierdie mense, swart Jode, het julle geweet. Dis die afstammelinge van Abraham, dis die kind wat Abraham gekry het by Hagar, die swart vrou wat by hom gewerk het. Wat uit Afrika uitgekom het. Het u geweet? Die sê Sarah moes vir Abraham gaan in by die bediende, of hoe sê mens nou? Slavin. Ja, die slavin, sy was 'n slavin geweest. Gaan in by die slavin wat die Gabrose nageslag kry. Toe kry hy vir Ismael
Daarom hoor julle die islamitische geloof, hulle is islam. En die dag toe God vir Abraham sê, met vir Ismael wegvat, toe vir Ismael opgegroot in die vrese van God, toe gaan Ismael met die boer, daarom is hulle vandag ook in die Ou Testament, hulle het die Ou Testament, maar wanneer kom by Jesus Christus, dan stree hulle sy boek. En dan kom die dag op Easter, kom ek daarin, en toe vraag die ene vir my, hoorie, eet jy ook vis? Nou ek het nou nie geweet hoe om vraag so die mense, toe die antwoord om baie eerlijk, want ek hou baie van rooi vlees. Toe vraag vir my, eet jy ook Easter vis? Toe sê nee, ek skap, ek eet rooi vlees. Hy sê, hi jong, lekker mooi, jy is die enigste een. Die mense koop dan net vis, en dit is vis, en hy sê, dit gaan ons nie oor die visie, dit gaan ons oor die paslam wat geslag is. Prijs die Here. Ek sê nou ja, so kom ons ook in die moeilijkheid. Want ons word ons dopgehou, die Bijbel sê, ons is soos 'n berg wat sê, 'n stad wat op 'n berg lê. Ons word mooi gekyk, ons word beoordeel, ons word lys gesoek. Waar gaan ons verkeerd? En weet jy wat? Kom ek sê vir u vanavond, kom terug van die goed af. Ek wil nie vir u vanavond so graag lang opkom. Die Bijbel sê, dit is 'n nag om plechtig onderhoud te word. Tot eer van die Here. Israel, as hulle die Pascha bedien, dan moet u weet, hulle doen dit tot eer van die Here. En ek wil vanavond vir u sê, jy kan maar vanavond vir Israel gaan kyk. Israel doen dit nog steeds. Hy sê in Numeri 9 vers 11, hy sê in die 2de maand op die 14de dag, luister hier, teen die aand, moet hulle dit hou, met ongesuurde brode. Prys die Here, wees hierdie brood bekyk. Amen. Ongesuurde brode en ongegiste drank. So moet jy ook by sê. Want die mense drink vandag soetwyn, dat die duivel waai. Amen. Met ongesuurde brode en bittersous moet hulle dit eet. Teen die 14de van die maand, op die 14de dag, teen die aand, moet hulle die nacht herdenk, wat God hulle uit Egypte land uitgelei het. Prys die Here. Nou wil ek met u oorgaan. Ons eet mos nie die Pascha nie. Ek het weer dat aand aangebreek, waar die Here Jesus, halleluja, saam met sy disciples aan tafel was. En die Bijbel sê, prys die Here, so teen die aand, ek wil vir u vanavond sê, hy sit daar met sy disciples aan die tafel. As jy lees in Markus, die Bijbel sê in Markus 14, hy sê, en toe dit aand geword het, kom hy met die 12. En terwyl hulle aan tafel gaan, in die aand toe gaan hulle aan tafel, dan kom sê hy in vers 27, en Jesus sê vir hulle, julle sal in almal, in hierdie nacht, sal julle aanstoot neem aan my. Hy sê in die 30ste vers, daarop sê Jesus vir hom, voorwaar ek sê vir jou vandag, in hierdie nacht. Weet jy waarom is ek vanavond hier? Ek is hier oor die woordjie nacht wat in die Bijbel staan nie. Daar staan ons geskrywe, Jesus het die nachtmaal in die nacht bedien. Maar ek is nie vanavond hier oor die woordjie nacht nie. Ek is vanavond hier oor hierdie nacht. Hierdie spesifieke nacht. Ja. Die Bijbel sê, in hierdie nacht sal julle allemaal aanstoot neem van my. Toe sit hy die nacht aan die nachtmaaltafel. En vir my gaan dit vanavond oor hierdie nacht. Halleluja! Here, baie dankie. Jy weet, prys die Here, mense, sê as jy vir hulle vraag, nou hoekom het die Here nou die nachtmaal in die nacht? Nee, want
kon dit die ander dag môre doen nie, daar was nie tyd nie. Toe moet jy dit sommer in die nag doen. Hey. Maar luister hierso. Ek wil vir jou vanaand sê, dis nie so nie. As jy in die Bybel lees, halleluja. As jy in die woord van God lees, dan sien jy, prys die Here, die Bybel sê. Hy sê in Johannes hoofstuk 7. Toe sê Jesus vir hulle vers 6, my tyd is nog nie daar nie. Hy het op 'n spesifieke tyd gewag. Die kruisiging het nie voor of na die tyd plaasgevind nie. Maar die kruisiging het op 'n spesifieke tyd, want Jesus het gewag dat sy tyd moes aanbreek. Jy weet, hy sê in die 30ste vers, toe probeer hulle om hom gevange te neem. En niemand het die hand aan hom geslaan nie. Omdat sy uur nog nie gekom het nie. Ai, Here baie dankie. Hulle kon hom niks maak nie, want daar was 'n spesifieke uur. Net soos wat God die Vader gesê het, in hierdie nag, teen middernag, sal ek deur Egipte gaan. En ek sal my volk losmaak. So die Here Jesus op die bevel van God, het hy sy tyd afgewag. Halleluja. Kom ek lees net gou vir u. Halleluja. Die Bybel sê, halleluja. Prys die Here. Hy sê hier in Lukas, hoofstuk 22. En toe die uur kom, het hy aan tafel gegaan. En die 12 apostels, sien jy, hulle was nie gesalf, hulle was net genoem apostels. En die 12 apostels saam met hom. Hy het gewag op hierdie uur. En toe hierdie uur aanbreek, sê die Bybel, het hy met die 12 apostels aan tafel gegaan. Want toe breek sy uur aan. Daarom staan daar geskrywe in die Bybel, die laaste Pasga. Dankie Jesus. Want die afsluit van die Ou Testament en die begin van die Nuwe Testament, die heilige nagmaal. Ai! Die laaste Pasga, die heilige nagmaal. Afsluit van die Ou Testament, begin van die Nuwe Testament. Daarom toe Jesus sy bloed, die beker vat, toe sê hy, dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament. Toe begin hy 'n Nuwe Testament. En weet jy wat sê die woord van die Here? Die woord van die Here sê, 'n testament is nie geldig As iemand as die testamentmaker nog nie sterwe het nie. Amen. Jy kan nie voor die tyd kom erf nie. Pa moet eers sterwe, of ma moet eers sterwe, dan kan die kinders erf. Daarom moes die testamentmaker Jesus Christus moes sterwe, sodat sy testament kan staan tot in alle ewigheid. Dankie Jesus. Prys die Here. Kom ek sê vanaand vir u dierbares, Jesus bedien daar die nag, die nagmaal. Die brood wat hy gebreek het in die wyn. Maar weet jy, hy sê daar die aan te ding. Hy sê, ek sal nie weer van hierdie beker drink, voordat ek het niet in die koninkryk van my Vader kan drink. Jesus het weer die nagmaal bedien. Voor sy weggaan, ek sal nou vir u lees. Maar hy het nie weer die wyn gedrink nie. Hy het nie weer van die wyn. Hy het nie weer van die vrug van die wingerdstok. Nou ek wil vir u sê, wyn dat u gewond raak aan wyn. Prys die Here, wonderbaar, myself en my geld kon nie daar. Daar binne die bakkie. Prys die Here.
Laat jy gewoond raak aan hierdie wyn. Want is hierdie wyn wat so 'n struikeling bring. Hierdie wyn bring 'n struikeling tussen die kinders van die Here. En hierdie wyn maak baie keer die mense so dronk. Jee. Dat hulle afvallig raak. Die Bybel sê, hoe kan jy omdraai? Nadat jy verlossing gekry, dan draai jy om en gaan doen jy weer die ding waarvan God jou losgemaak. Hy sê, iemand wat so maak, as net so goed jy kan sê, dis die hond wat omgedraai na sy uitbraksel. Of as die witvarkie wat weer in die modder geloprol. Halleluja. Ek wil net iets gou hier vir u lees. Prys die Here, my foon is maar 'n ou dobbelfoon, maar ek sal daarom seker hier kan lees. Prys die Here. Halleluja. Ek het nou die dag weer gegaan, daar by die biblioteek, en ek het gesê, kan ek toch nie net weer gauw 'n foto neem nie. Maar die foon wil net nie, hy wil net nie. Maar ek wil vir u hier lees wat sê. Onthou hierdie pas geword in Jerusalem, toe Jesus vir die disciples stuur om die wyn te gaan koop, toe was het in Jerusalem, was Jode wyn gewees. Het was die ander wyn nie, dit was Jode wyn. Of Joodse wyn, ek kan maar gaan Google, as jy wil ek Google, ek het hom klaar Google. Nou, al wat ek daar gekry het is, iemand sê hy Joodse wyn gegoogel. Toe kry jy baie goeie recept vir druiwesap. Joodse wyn. Die wyn wat Jesus op die nagmaal of by die bruiloft gemaak het te Kana. Ongegiste drank. Sien die goed wat hulle die druiwe trap met die gumboots. En dan maak hulle hom vrot binne in die tanks. En dan maak hy, hey boetie, dat gee vir jou leeuw aan. En dan maak hy dan so afvallig met die hele. Nou hier staan geskrywe die woordeboek. Ek kry nou nie meer altyd die Joodse wyn nie, wat ek het toch altyd gekry. Maar kry my, maar hier sê hy vanaand, Jode wyn is 'n soet, ongegiste wyn. Dit was die wyn wat by die nagmaal gedrink was. En die ander boek wat ek hom gekry het, wat ek die Joodse wyn gekry het, sê, Joodse wyn is 'n soet, ongegiste drank, wat die Jode by al hulle heilige godsdienstige bijeenkomste gebruik het. Was nie goed wat een mens dronk maak. Die mens het nie geweet van vruchtesap of druiwesap nie. Die sê dat die ding is wyn. Nou stryk die mense. Ek het vir die Here gevra, Here, hoe kan jy hulle wyn maak? Nou kom gooi die mense vir my met wyn. Want jy het wyn gemaak op die bruiloft. Toe gaat die Here my na my maat, hoe moet ek nou maar sê die my maat vir die Jode gewerk, die jare, ek weet nie wat er jare zijn. Maar toe sê ek was nog geen mens, nou weet ek nie wat er jare. Maar sy vertel my een, maar toe sê ek sommer so kan nie. As sy vir my sê, by hierdie Jode gewerk, gaan hulle so elke jaar, gaan hulle oor Egypte aan, Jerusalem toe. En as hulle terugkom, bring hulle bokse vol, Joodse wyn. Dis hoekom ek Joodse wyn gaan google het. Sy sê elke dag as die Jode eet, dan moet sy 'n bottel Joodse wyn op die tafel sit. Sy sê vir my kind, maar hy maak nie dronk. En dan gooi die Jood vir hom en sy vrou en vir al sy kinders, en die wat oorbly is myne. Maar hy maak nie dronk nie. Toe weet sy ook nie wat is druiwesap. Druiwesap kom, toe sê ek al so 'n jong laaitjie, dat ek al nou toekom hoor van druiwesap. En vruchtesap en appetizer, ek weet nie wie goed, die toekom leer ons van die goed. Maar die mens het geweet is wyn. En hy laat stryk in hom. Jy weet ek het nou die ag en ken had. Toe sê 'n jong man vir my. Hy soek regte soek wyn, hy soek wyn wat dronk maak. So ek met hom, en ek wys vir hom, ek sê vir hom daar in Habakuk 2. Die Bybel sê, wie hom wat sterk drank aan sy naaste. Ek sê hom, as ek die nagmaal bedien, dan gee ek ons vir jou sterk drank. Ja. En die Bybel sê, wie hom wat sterk drank aan sy naaste gee.